Hallo my sopnat mense. Happy Sunday. Is weer tyd vir Sunday lunch en ons eet 'n bietjie laat vandag, want ek het baie laat opgestaan, want dit is koud vandag hier in die woewoe, julle. Oeh, skussie. Dat is 'n bietjie pineapple spike jive. That is my favorite jive. Julle, ons was vandag weer bedrywig in die kitchen. Daai is ook hoekom ek nou eers eet. So kom ek wys gou vir julle hoe lyk die bord van bo af. Dit is lekker warme tamatiebreedie met 'n bietjie savory rys en ek het braai aardappels gemaak, obviously, en dan het ons lekker ons fried chicken en 'n bietjie pampoen. Ja julle, ek was baie moeg, want joh, die naweek was 'n lot. Van Donderdag aand af wat ons ge-MC het by Stir Crazy. Toe was Vrydag 'n Patsy, Saterdag was 'n Patsy. Volgens my man het gepay in 'n special weekend. Maar joh, nou is die Patsy is verby, nou is dit terug to normal. Kom ons bid gou eers. Seën ons Vader, seën ons ete, laat ons nie nou nooit vergeet waar enkele weer. Amen. Julle, weet julle hoeveel keer het ek amper aan die slaap geraak terwyl ek die kos gemaak het? Oeh, julle, kyk daar, lekker warm fatapie. Oeh, I love this for me. In wintertyd is een van my gunsteling bredies om te eet ook tamatiebredie. Want ek was nie lus vir curry vandag, maar ek was lus vir 'n lekker warme kos. Ek het die vleis so lank gekook, seker 2 en 'n half ure. Ja. Hy vleis is doepsag. Daai tamatiebredie is so nice. Jo, ek is dit en meer. Ek kan jou pa se kind wees. Jou kind se pa wees. Jo, julle, ek wil net vir my lekker was en slaap. Maar ek gaan net om maar as ek my gesig doen, my sulkie doen, dan kan ons 'n weekend recap doen. Dan kan ek vir julle alles wys wat ons die weekend gedoen het. Die savory rice is net so nice, jo julle. Die pumpkin. I love that pumpkin. Ek het ginger ingegooi in plaas van cinnamon en dit gee dit nog as 'n lekker zoosh. Julle, dan het ons ook 'n lekker braai aartappeltjie. O, julle weet mos ek en my aartappeltjies, ek is so bietjie sletagtig vir 'n aartappel. Die van julle het gevra ek moet 'n video maak van presies hoe ek my aartappels maak. Maar letterlik, ek skil my aartappel en dan kook ek hom tot hy halfpad gaar is. Net halfpad gaar, hy moet nog nie breek nie. En dan dust ek hom met 'n bietjie sout en dan bak ek hom in vuurwarme olie. En dan draai ek hom net die hele tyd en dan kom hy so uit. As daai is al. Maar jy moet geduld hê, daai is die ding, geduld. Julle het seker al baie vroeg julle Sunday lunch geëet. So as julle 'n fotootjie gevat het, sit die fotootjie vir my in die comments. Ek love it altyd om te sien wat julle vir Sunday lunch maak. Of sê net vir my in die comments wat julle vir Sunday lunch geëet het vandag, want ek is hy besige auntie. Jo, julle, gisteraand was so lekker, want ek was by 9 to 5 met Lawrence en Enrico en Dimitri hulle and we were living our best lives, hoor. Jo, is lekker om 'n Mabel te wees. Julle weet mos ek en my fried chicken. Ooh, I love it. I love it. I love it. Julle, daai fried chicken is amazing. Klokkie. Ons klok al heel naweek so, julle. Klokkie. Maar julle kan ook baie trots wees op my, want wie kan sê hulle kan 'n hele Sunday plate maak terwyl hulle babbelas is. Man, joh, is nie speletjies, hoor. Ek het 'n stewing beef en meaty bones gebruik vir my tamatiebredie stew. Want ek love hy meaty bones se flavor wat dit afgee. Ek love het om 'n been uit te suig. Julle vra ook geweldig wanneer kom die grocery video. En ek het eers gister huis toe kom, so ek moet môre gaan groceries koop because there is niks in ons huis, hoor. Is môre weer werk. Hoe die lewe wil gelewe wees. I love this tamatiebredie. Ek is dit, hoor. Kom my was. En dan gaan ek in die kooi klim, want ek moet môreoggend baie vroeg opstaan, want ek het baie werk. En volgens is 'n nuwe week. En joh, ek hoop julle het ook 'n baie mooi week. En ek weet die lewe kan 'n bietjie overwhelming wees. En jy moet veilig wees in die storms buite. Even net so is WWE heel dag. Hello guys, kom. Sel. Hallo. Hallo. Love your work, guys. Net ah, happy van alles wat julle weet mos, ek is daai happy van alles mens. Daar is my happy van alles. Let's go. I love it when the flavor just comes so lekker together, man. Ek is so net vir my kos, hoor. Julle moet 'n stunning Sondag verder hê en bly warm. En dankie dat julle saam geëet het. En ek is so, so lief vir julle. En ek sal later vir julle vertel wat ek in die weekend gedoen het. Julle wag, hoe voor ek nou vir julle bye sê, ek wil vir julle wys, Natalie se skoonma Auntie Denise het lekker koek gemaak. Sy lekker klam koffie chocolate koek met peppermint, lekker icing op. So ek gaan nou net dit, want ek het die dessert gemaak hè. Maar joh, kyk haar, my tempel is nou happy. So ek gaan gewoon net dit met julle taste test. Oeh, sopnat, kyk hy lekker sopnat koek. Hy is 'n nat koek hoor. Okay, nou gaan ek weer daar by sê. Love you.